Daar is heel wat van Jesus' uitsprake wat klink soos 'n aanhaling of 'n wysheid uit die boek Spreuke, en dit mag dalk 'n bietjie moeilik klink om te verstaan. Byvoorbeeld hierdie een in Markus 4 vers 24 en 25. Jesus het ook vir hulle gesê, gee ag op wat julle hoor, met die maat waarmee julle meet sal vir julle afgemeet word, en daar sal vir julle nog bygevoeg word, want wie het, aan hom sal gegee word, en wie nie het nie, van hom sal ook dit wat hy het weggeneem word. Nou dit is nie so seer moeilik nie, maar as ons na Matteus en Lukas gaan kyk vir dieselfde uitspraak van Jesus daar, dan kan hierdie woorde na twee kante toe geïnterpreteer word. In Lukas kom hierdie uitspraak wel voor, maar die konteks is onderbreek. In Lukas 8 vers 18 praat Jesus ook oor die lamp wat bo op die lampstander geplaas word om lig te verskaf, en dan voeg hy by, let daarom op hoe julle luister. Wie het, aan hom sal gegee word, en wie nie het nie, van hom sal selfs dit wat hy dink hy het, weggeneem word. Dit klink amper net soos in Markus. Hierdie beginsel van groei geld vir die liggaam, die gees en die verstand van die mens. Dit is soos 'n spier wat geoefen word en al hoe sterker word, en ons weet wat gebeur met spiere wat nie geoefen word nie. As jy nie besig is om te groei nie, ook geestelik, dan is jy besig om al hoe swakker te word, want dit is onmoontlik om vir 'n lang ruk net op een plek stil te staan. Die vraag is dus, wat doen jy met die dinge wat God vir jou gegee het? In Lukas 6 vers 38 kry ons nou weer dieselfde woorde as hier in Markus, naamlik die maat waarmee jy meet. Maar daar is dit in die konteks van vrygewigheid. Daar sê Jesus, gee en aan julle sal gegee word. 'N goeie maat, saamgepers, ingeskit en tot oorlopends toe vol, sal in julle skoot val, want met die maat waarmee julle meet, sal vir julle afgemeet word. By Lukas gaan dit dus oor luister en oor vrygewigheid. In Matteus 7 se eerste 3 verse is die uitspraak oor om te meet in die konteks van ons moenie ander oordeel nie, want dan sal jy met dieselfde oordeel geoordeel word. En dan vat Jesus daardie gedeelte in hoofstuk 7 vers 12 so saam. Hy sê, alles wat julle dan wil hê die mense aan julle moet doen, doen ook julle net so aan hulle, want dit is die kern van die wet en die profete. In Matteus gaan dit dan oor hoe ons ander mense behandel. Paulus skryf in Romeine 8 vers 5 en 6 oor geestelike groei, diegene wat volgens die gees leef, bedink die dinge van die gees. Die denke van ons sondige aard loop uit op die dood, maar die denke van die gees bring lewe en vrede. In die 83 vertaling staan daar, hulle hou hulle besig met die dinge van die gees. Ek dink ons moet al hierdie opsies gebruik vir Markus 4 vers 24. Ons hoef nie eng daaroor te dink nie. Jesus het tog immers gesê, met die maat waarmee julle meet sal vir julle afgemeet word, en daar sal vir julle nog bygevoeg word. Kom ons hou ons besig met die dinge van die gees, en laat ons aan ander doen soos ons graag wil hê hulle aan ons moet doen. Kom ons bid saam. Here Jesus, help my ook om te meet soos wat ek gemeet wil word, en om ander mense te behandel soos wat ek graag behandel wil word. Help my om my besig te hou met die dinge van u gees, om die dinge van die gees te bedink, en dankie vir die belofte dat die denke van die gees lewe en vrede bring. Ek prys u naam daarvoor. Amen.